Ons skriflesing vanavond, sy twee gedeeltes, Handelinge 1, net die vers 4, en 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11 gaan ons saam lees. Maar voor ons daar saam lees, kom ons sluit die oor en bid ons net saam. Driemaal Heilige God, Vader, Seun, Heilige Gees, Here, ons aanbid U in hierdie aand. Ons harte is vol van vreugde oor U goedheid, oor U liefde, Here, dat ons as die kinders so by mekaar kan wees. Dankie dat ons kan weet dat die Gees van wie ons sing, die Heilige Gees, dat Hy in ons harte leef en woon en ons die kinders gemaak het en ons ook saam bind as die eenheid en dat Hy ook vanavond hier is. Here, vul ons met ontzag, vul ons met die verwachting en vul ons harte met vreugde oor die grootheid, oor die almag, oor die heerlijkheid. Ja, Here, sit in ons harte een verwachting oor dit wat U ook aan ons bekend wil maak en ook dit wat U in ons midde en in ons harte en in ons levens wil doen. Praat U met ons deur U woord, Here. Breek U dit vir ons oop. Geef vir ons ore om te hoor en gewillige harte om gehoorsaam te wees. Ons bid het om U naamsontwil. Amen. Ons gaan eerst saam lees uit Handelinge 1 vers 4. Ons het gisteraand stilgestaan by ons grootste behoefte. En ons het net so volvlug geneem deur die Bybel en ook so in die geskiedenis gekyk en tot die uitsluitsel gekom. Sonder die krag en die werking van die Heilige Gees en die volheid van die Heilige Gees kan ons eindelijk niks doen met ons eie mensgemaakte planne nie. So dit vraag van ons een nederigheid en een afhankelijkheid voor God, wanneer ons met sy woord ook opstaan. Handelinge 1 vers 4, het is net voor Jesus' hemelvaart. Terwyl hy met hulle saam geëet het, het hy hulle beveel, moet nie uit Jerusalem weggaan nie, maar bly wacht op die Vader se belofte, wat julle van my gehoor het. Bly wacht op die Vader se belofte, wat julle van my gehoor het. Vanaand daarby sal staan. En dan 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11, bietjie klein daar, vir die wat kan volg, is dan meer agter groter. Wat die gawes van die Gees betref, broers, wil ek nie hê dat julle onkundig moet wees nie. Julle weet dat toe julle heidene was, julle dikwels na die stom afgode meegevoer is, op watter manier julle ook al daartoe verlei is. Daarom maak ek aan julle bekend dat niemand wat deur die Gees van God praat, sê Jesus is vervloek nie. En niemand kan sê Jesus is die Here behalwe deur die Heilige Gees nie. Daar is 'n verskeidenheid genadegawes, maar dit is dieselfde Gees, en daar is 'n verskeidenheid dienste, maar dit is dieselfde Here, en daar is 'n verskeidenheid aktiwiteite. Maar dit is dieselfde God wat in hierdie dinge in almal bewerk. Lees dit so ver. Wat ek aangaan daar, ek sien ek het nie op my skerm nie, aan elkeen echter word die openbaring van die Gees gegee met die oog op wat bevorderlik is. Aan een word een woord van wysheid deur die Gees gegee, aan een andere woord van kennis deur dieselfde Gees, aan een geloof deur dieselfde Gees, aan een ander gawes van genesing deur die een Gees, aan een dinamiese kragte, aan een ander weer die gawe van profesie, aan een die onderskeiding van geeste, aan een ander verskillende soorte tale, en aan nog een ander die uitleg van tale, een en dieselfde Gees bewerkstellig, al die dinge wat hy aan elkeen afsonderlik uitdeel volgens sy wil. Paulus praat eers oor die gawes, en dan ook watter gawes hy dan ook gee. Ek lees dit ook by, want die thema van vanavond se boodskap is God se grootste gawe. Gisteraand het ons gekyk na, wat is ons grootste behoefte? En vanavond, God se grootste gawe. Watter van gawe van die Heilige Gees is die heel belangrikste? Wonder wat sou jy sê? Ek dink in ons dag en tyd sou ek persoonlik sê, gawe van onderskeiding. Want dit is totale chaos in die kerk. So iemand met die gawe van onderskeiding het, om te kan weet wat is van God en wat is nie van God nie, hy het 'n helder duidelike rigsnoer.
So as jy vir 'n gawe wil bid, bid vir die gawe van onderskeiding. Maar verskillende denominasies verskil met mekaar watter gawes aan die Gees die grootste en die belangrikste gawe aan die kerk is. Die hartseer is egter dat dit maklik in die kerk gebeur dat mense die gawes van die Gees najaag sonder dat hulle die Heilige Gees as gawe begeer vir hulle lewe. Die heel grootste gawe wat God aan sy kinders kan gee, is nie die gawes van die Heilige Gees nie, maar dis die gawe van die Heilige Gees wat die Vader beloof het. Dis nie die gawes van die Gees nie. Dis die gawe, die Heilige Gees, as gawe, wat die Vader beloof het. Daar is een ouwe Hollandse Halleluja lied, nou, jy moet redelijk oud wees, as jy sê, jy het dit gesing. Dit was nog die ouwe Halleluja lied, 86, om Jan het ook gesing, ek weet nie. Gij, sy de beste gawe, die het hart verlangen kan, aardse rijkdom, skat en hawe, hebben daar geen skadie van. Kruisig gij, myn oude zin, neem geheel myn boezem in en vernieuw my telke dage dat ek Jesus beeldnis drage. Die Heilige Gees is die beste gawe van God waarna een gelovige kan smag, waarna sy hart kan begeer. Hoe sê die lied, want aardse rijkdom of enige ander skatte is nie eens een skaduwee daarvan nie. Is dit werkelijk die begeerte, verlange van ons harte? Die boodskap so te wees, want dit is Godse begeerte vir sy kinders. Dit is wat die Heere vir ons beloof het. Let op Jesus' woorde aan sy disciples voor sy hemelvaart in ons tekstvers. Hy het gesê, moet nie uit Jerusalem weggaan nie, maar bly wag op die Vader se belofte wat julle van my gehoor het. Moet nie weggaan nie, bly wag op die Vader se belofte. Sonder niks, sonder dit, gaan julle niks kan doen nie. En Petrus bevestig op die Pinksterdag, wanneer hy preek, dan lees ons, Petrus antwoord, hulle bekeer julle, en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang, want die belofte is bedoel vir julle, en ook vir julle kinders, en vir allemaal daar ver, allemaal wat die Heere ons God na hom toe sal roep. Die Heilige Gees as gawe die Vader beloof het. Die gawe van die Heilige Gees het die Vader beloof aan elke kind van hom. En soos ons gisteraand gehoor het, sonder die volheid en die krag van die Heilige Gees, beteken enige Christen, maak nie saak hoe slim hy is, en hoe wonderlik hy is nie, nie veel vir die Koninkryk nie. Nou die gawe van die Heilige Gees is reeds in die Ou Testament beloof. En om te verstaan wat op Pinksterdag gebeur het, moet ons eers gaan kyk, wat leer die Ou Testament oor die Heilige Gees? Ons het gisteraand gehoor dat die Pinksterfees, miskien moet ek net hierdie selfoon net hier wegvat, dan wil jy net met daar achter gaan sit, daar by Wian, so om later kry. Dankie. Ons het gisteraand gehoor dat die Pinksterfees is 'n Ou Testamentiese oesfees, en dat die Heilige Gees uitgestort is op hierdie oesfees. So ons moet gaan kyk, wat leer die Ou Testament vir ons oor die Heilige Gees, en wat is dit wat God aangaande die Heilige Gees in die Ou Testament beloof het? Wat het hy beloof in die Ou Testament? Wat leer die Ou Testament oor die Heilige Gees? Nou in die Ou Testament word daar ongeveer 90 keer aan die Heilige Gees verwys. En dan word die Heilige Gees beskryf as God in aksie. Die Gees van God word beskryf as betrokke by die skepping. Ons lees in Genesis 1 vers 1 tot 2. In die begin het God die hemel en die aarde geskep en die Gees van God het oor die water gesweef. Eerste, tweede vers. Job 33 vers 4. Die Gees van God het my gemaak, die asem van die Almagtige hou my lewend. En dan in die Ou Testament die instandhouding van die heelal en die geskiedenis. Psalm 104, U stuur U Gees uit, hulle word geskape en U maak die gelaat van die aarde niet. In Engelse vertaling
stel het treffend, when you send your spirit, new life is born to replenish all the living of the earth. Alles op aarde wordt in stand gehouden door Godse geest. Zoveel groter als wat ons kan bid of kan denken. In Godse verhouding met die mensdom en met sy volk Israël, het die geest van die Here ook specifieke personen bekrachtig en toegerus. Lees daarvan in die Oude Testament. Profete. Een voorbeeld is profeet Micha. Maar ek is gevul met kracht, met die geest van die Here, met de sin vir gerechtigheid en die moed om aan Jacob sy opstand en aan Israel sy sonde bekend te maak. Dis wat die geest van die Here van hom besit geneem het. Die rigters, ons lees hoe dat die geest van die Here die rigters van besit geneem het. En ons lees van Gideon. Daar staan die geest van die Here het van Gideon besit geneem. Hy het die ramshoring geblaas en die familie van Abiezer het is opgeroep om hom te volg. Die konings. David, ons lees in 1 Samuel 16 vers 13, Samuel het die horing met olie geneem en om daar tussen sy broers gesalf, die geest van die Here het van daar die dag af en ook verder van David besit geneem. So lees ons van die werk van die Heilige Geest in die Oude Testament. Behalwe vir individue, wat by tye die geestse kracht aan God gehoorzaam was en gedoen het wat God gevra het, is die geest nie aan alle Israëlieten gegee nie. En daarom het die volk Israël keer op keer misluk om aan God gehoorzaam te wees. Daarvan getuig die profete keer op keer. Jesaja 63, maar hulle, dis die volk, hulle was opstandig en het sy Heilige Geest bedroef. Hy het teenoor hulle in 'n vijand verander, hy het self teen hulle geveg. Maar aan sy gunsgenote beloof God dan toenemend, soos die Oude Testamentiese openbaring vorder, daar kom 'n nuwe verbond. Ons lees daarvan in die Oude Testament. 'N nuwe koninkryk, 'n nuwe bedeling. En daar is vele beloftes in die Oude Testament dat die Messias koning uit die geslag van David hierdie nuwe bedeling vir ewig gaan kom vestig. En hierdie Messias koning is Christus wat gaan kom. En 'n baie betekenisvolle en baie belangrike aksent kenmerk hierdie messiaanse profesie wat jy dwars deur die Ou Testament kry is dat op hierdie groot Messias koning gaan die Heilige Gees in sy onbeperkte volheid en oorvloed rus. Wanneer hierdie Messias koning kom, dan gaan die Gees van God in onbeperkte volheid en oorvloed op hom rus. Jesaja 11 vers 2 as 'n voorbeeld. Profesie van Jesaja. Die geest van die Here sal op hom rus, is op Christus. Die geest van wijsheid en inzicht, die geest wat raad en sterk van raad en sterkte, die geest wat kennis en ontzag vir die Here gee. Trouwens, die Oude Testament gaan nog verder, die Messias koning gaan ook op sy kinders en diensknegte die geest in ongekende oorvloed en oormaat uitstort. So die Oude Testament het nie net gesê, hier gaan een Messias koning kom, wat die geest in onbeperkte oorvloed gaan heen, hy gaan het ook aan sy kinders en sy diensknegte gee. Jesaja 44, skryf Jesaja, hy sê, want ek sal water uitgiet op dorre aarde, waterstroom op droog grond, ek sal my geest uitgiet op jou nageslag, en my seën op jou nakomelinge, hulle sal groei tussen gras, soos rivierwilgers langs waterstrome. Die gebrek aan insig by die Ou Testament, in Godse wil en waarheid, wat die verbondvolk gekenmerk het, gaan vervang word met gehoorsame begrip en insig in dit wat God van sy kinders verwag. Daar kom 'n nuwe verbond, 'n gehoorsaamheid. En dit gaan gebeur wanneer die gees van bo af uitgestort word. Luister hoe beskryf, aangrypend beskryf Jesaja dit in Jesaja 32. Ongelooflike beeld. Wanneer die Heilige Gees uitgestort word op Pinksterdag, wat gaan gebeur? Jesaja sê in Jesaja 32, so sal dit wees totdat die gees van bo af op ons uitgestort word. Dan word die woestyn 'n vrugteboord en word die vrugteboord so dig dat dit vir 'n bos aangesien word. 'N kragtige beeld om te sê, wanneer God sy gees uitstort in die nuwe bedeling op sy kinders, dan gaan dit totaal anders te lyk as in die Ou Testament.
die sukkelgang, die sukkel van wettiese godsdienst en voortdurende ongehoorzaamheid aan die Here, gaan iets van die verlede wees. Dit gaan vervang word met een vreugdevolle gehoorzaamheid. Hoekom? Omdat die Here sy gees gee. Strand gesê, dit wat die Here vir ons gegee het, hy het sy gees vir ons gegee, niks anders nie. Sy gees, sy woord, en ons gebed. Hoe gaan dit gebeur? Hoe gaan die Here dit doen? Ons kry die prachtige tekst in Jesaja 36, wat jy goed ken. Ek sal vir julle een nieuwe hart gee, een nieuwe gees sal ek in julle binneste gee, ek sal die hart van klip uit julle lichaam verwyder en vir julle hart van vlees gee, my gees sal ek in julle binneste gee, ek sal daarvoor sorg dat julle my vaste voorskrifte volg en dat julle my bepalings nakom en uitvoer. Die Here sê, hy gaan sy gees gee, hierdie volk van hom, wat nie in staat was om hom te gehoorsaam nie, hy gaan sy gees in oorvloed gee, in hulle binneste, daarmee saam nieuwe harte, die harte van klip uithaal, harte van vlees gee, en hulle sal aan hom gehoorsaam wees, hy sal maak dat hulle aan hom gehoorsaam is. Geen profeet sê dit eintlik meer uitnemend as die profeet Joël nie, en daarmee wil ek amper beweeg van die profete. Joël sê, na hierdie dinge sal ek my gees uitstort op alle mense in die gemeente, nie ongekwalificeerd alle mense, as jy die Bybel lees, dan sien jy dis nie so nie, dan sal jylle seuns en jylle dochters profeteer, jylle ou mense sal drome drome, en jylle jong mense sal visioene sien, dis nie net meer vir individue nie, dis nie net meer vir profete, konings en richters nie, dis nou vir die hele geloofsgemeenskap. Al Godse kinders sal deel hê daaraan. Die jonges, die seuns en dogters, die ouers, die jongmans, diegene sonder aansien. Ek sien dit in Kahoekeland, hoe die Here deur sy gees homself in eenvoudige himbas openbaar. Self deur drome en visioene. Hy doen dit, hy is God. En hy gee dit vir wie hy wil. Dit leef voor die hand liggend dat die verbondsvolk met opgewonde afwachting uitgesien het aan die vervulling van hierdie messiaanse beloftes. Die wat nabij aan die Here geleef het, het geweet, hier kom iets. Het geweet, hier kom iets. En dit is verder duidelik wanneer ons die Nieuwe Testament lees, dat die God vreesendes in die Oud Testament begryp het, dat die uitsording van die Heilige Gees die hart en die middelpunt van die Messias koningse regering sou uitmaak. En wanneer die Here Jesus en die apostels oor die komst van die gees as die Vader sy belofte gepraat het, het hulle waarschijnlijk taal gebruik wat allemaal verstaan het. En wat vir die mense bekend was. Twee voorbeelde. Lukas 24 sê Jesus, en kyk, ek sê die belofte van my Vader na julle stuur. As Jesus dit vir hulle sê, dan verwys hy na al die beloftes in die Ou Testament. Die belofte van my Vader. Galasiërs 3 skryf Paulus en sê, so het ons dan deur die geloof die gees ontvang wat God beloof het. Dit is beloof in die Ou Testament. Dit was die hoop van die heiliges van die Ou Testament. Hierna het hulle met hulle hele hart verlang. Die verbondsvolk, die Godvreesendes, die wat nabij aan die Here geleef het, die profete, het egter geweet hoe lang hulle sou moes wag vir die vervulling van hierdie belofte nie. Dan gebeur het, 400 jaar na die laaste profeet opgetreed, 400 jaar na Maleagi, dan eerst gebeur het, op Pinksterdag, op Oesfees, 50 dae nadat die Messias koning gekruisig is, en uit die dood opgestaan het, word die belofte van die Vader in werklikheid, deur sy seun gee die Vader die Heilige Gees, as gawe aan sy kerk, en wanneer het gebeur, Pinksterdag, weer die disciples, die belofte van die Vader het gekom. Hulle verwys nie op Pinksterdag na Jesus' belofte in Handelinge 1 vers 8, waar Jesus vir hulle gesê het, wanneer die Heilige Gees kom, sal julle my getuies wees in Jerusalem, Judea, Samaria, en tot die uiteindes van die aarde nie. Waarna verwys hulle? Hulle gryp terug na die profetiese voorspellings in die Ou Testament. En wanneer Petrus op Pinksterdag preek, dan begin hy sy preek, as hy die profeet Joël aanhaal. Handelinge 2, 16 tot 17, begin Petrus preek en sê, wat hier gebeur is deur die profeet Joël aangekondig, en dit sal in die laaste dag gebeur, sê God, ek sal my gees op alle mense uitstort, sonder onderskeid.
die verheerlikte en verhoogde Seun, het die belofte als beloning van die Vader ontvang, ten einde om op sy Nieuwe Testamentiese gemeente uit te stort. So het die Gees als groot gave van die eindtyd gekom. Maar ten spyte van dit alles, excuse toch, ten spyte van dit alles, is het opvallend en eindelijk hartseer dat daar in die kerk by baie lidmate een onkunde en een vaagheid oor die Heilige Gees bestaan. Vir talle lidmate is die Heilige Gees vaag, een ongekende kracht, een blote invloed, wat van God af uitgaan, maar niks meer nie. As jy vir hulle vraag wat glo oor die Heilige Gees, dan kan hulle nie baie sê nie. Talle christene kan getuig van een verhouding met God die Vader. Hy is God wat sorg en voorsien, skepper. Talle christene getuig van een verhouding met die Here Jesus. Hy is die Seun van God, wat deur sy dood en opstanding van my sonde betaal het. Hy is die God wat my red en verlos van my sonde en die dood. Een verhouding met die Heilige Gees is vir baie christene vaag en bly een mysterie. En daarom word hulle ook so makkelijk mislei deur middel van dwaalering oor die Heilige Gees, omdat hulle min weet daarvan. Daarom moet hulle by die kerk instap en mense raak snert kwyt oor die Heilige Gees, dan eet hulle dit op, soos bazaarpudding, ek het so kan sê. Hulle vat dit, want hulle weet nie veel nie. Hy is immers Gees, alhoewel hy Gees van God is. En die Gees kan mos nie gesien of gehoor word met 'n hoorbare stem nie. Toch weet ons sy teenwoordigheid kan geken en ervaar word en sy stem gehoor word diep in ons harte en ons gewete. Ons weet dat die Heilige Gees sy teenwoordigheid in ons lewens absoluut onontbeerlik is. Vir ons geestelike lewens en vir ons verhouding met God. En daarom is dit van die uiterste belang dat ons sal weet en verstaan wat die Bybel oor die Heilige Gees as persoon en ook oor sy werking in ons lewens leer, sodat ons die nodige sensitiviteit en onderskeiding vermoë sal hê om te weet wanneer die Heilige Gees is wat aan die werk is en wat met ons praat. Dis belangrik, want sonder die nodige verstand en hartskennis sal ons die Heilige Gees al te maklik verwar met 'n valse gees. Dis wat gebeur. Dis hoekom die gees van onderskeiding so belangrik is. Die vraag bly dus vir baie, wie is God, die Heilige Gees? Die Afrikaanse woord gees is 'n vertaling van die Hebreeuwse woord ruach in die Ou Testament en van die Griekse woord pneuma in die Nuwe Testament. Die basiese betekenis van beide hierdie woorde is wind of asem. Waarskynlik gebruik die Bybel hierdie twee woorde om twee karaktertrekke van die Heilige Gees uit te beeld. Uit te lig. Die Heilige Gees is God se geheimnisvolle en kragtige wind vir wie geen mens kan peil of beheer nie. Hoe Jesus van Nikodemus gesê, die wind, die Gees is soos die wind. Jy weet nie waar hy vanaf kom nie, jy weet ook nie waar hy in hy gaan nie. Hy waai waar hy wil. Hy werk soeverein soos hy wil. Jy kan nie vir hom voorskryf nie, en jy kan hom ook nie beheer nie. Die Heilige Gees is ook Godse lewegewende asem, sonder wie een mens geestelik dood bly. Sonder die Gees van God sal daar op hierdie planeet aarde niks lewe nie, en sal daar geestelike doodsheid wees. Die Heilige Gees is dus dinamies en lewegewend. Waar hy werk, waar Godse Gees werk, verander dinge altyd. En daarom is het so skrikwekkend, as ons met die dingetjies wat ons wil doen, in die plek van die Heilige Gees wil werk. Ek kan nie een hart verander nie. Net God se Gees kan dit doen. Waar die Gees werk, is daar ware verandering. Verandering ten goede. Daar kom lewe, ware lewe, lewe wat die Here eer en wat die Here verheerlik. Wat 'n mens nie kan opwek nie. Ek kan mense emosioneel opwek. Ek kan iemand manipuleer. Maar na tyd sal hy platval.
Als het van Godse geest komt, dan houdt het. Het gee lewe. Die naam Heilige Geest brengt ook twee belangrijke waarden naar voren. Eerstens duidt het op, die woordje heilig, op afzondering en verhevendheid. Dus op die geest sy gans andersheid. Hij is totaal anders als enige iets wat jij jezelf kan voorstellen. So moet niet eerst proberen. Nie. Blij net bij dit wat die Bijbel oorom sê. Zijn transcendentie, zijn goddelijkheid, hij is ver boe ons verhewe. Hij is niet mijn maatje. Nie. Hij is niet mijn maatje. Nie. Hij is ook mijn pel. Hij is ook mijn vriend. Hij is God. Daarna dat die begrip altijd op heiligheid en ethische volmaaktheid. En om is daar geen zonde nie. God is licht. En om is daar geen duisternis nie. Hij is absoluut heilig. Dat is die Heilige Geest. Hij is niet die Vrede Geest. Of die Liefde Geest. Of die Zachtmoedige Geest. Hij is die Heilige Geest. Toen die Heer Jesus op aarde was, het hij van die Heilige Geest gepraat. Als een persoon. In Johannes 14, 15. En niet als een kracht of een macht. Nie. Hij werkt met kracht en met macht, maar hij is een persoon. Hij is niet een macht of een kracht wat ik kan bezitten of manipuleren of een kracht wat daar is van mijn nikke en grille nie. Ons doen dit. Een partij kerken zit maar net die televisie aan. Is daar zeker een prediker, het lijkt alsof die geest wat in daar werkt, hulle skoothondjie is. Als hulle sê blaf, dan blaf hy. As hulle sê spring, dan spring hy. Als jij ziet dat mensen zo met Godse geest proberen omgaan, dan moet je weten, hulle is dwaalleraars en dit is niet die geest van God nie. Daar is geen ontzag voor God, sy heiligheid nie. Het is duidelijk, nie die Heilige Geest met wie hulle te doen het nie. In termen van onderscheiding is dit belangrijk. Want die Heilige Geest laat hom nie beheer en manipuleer nie. Die Heilige Geest is een persoon. Hij is niet een macht wat ons kan bezitten. Hij moet ons bezitten. Hij is niet een kracht wat ons kan gebruiken, maar ons moet in eerbied en ontzag voor hem neerbuig, want hij wil ons krachtig gebruiken om door ons te werken. In 1 Korintiërs 6, 19 wijst Paulus die gelovigen daarop dat omdat die Heilige Geest in hulle woon, is hulle eindelijk een tempel van die Heilige Geest. Daarom als Christen moet je mooi loop. Moet je voorzichtig loop. Moet je mooi denken wat je sê. Want je is een tempel van die Heilige Geest. Mooi denken wat je met je lichaam doet. Totaal wegblijf van onzedelijkheid af. Want jij is een tempel van die Heilige Geest. Dat is sommer, enige iemand wat hier in jou woon nie. En daarom moet ons uiterst sensitief wees en ons optreden teenoor die Heilige Geest als persoon. Omdat die Heilige Geest als persoon in ons komt woon, waarskie die skrif vir ons om hom niet te bedroef nie. Efesiërs 4 vers 30, Handelinge 7 vers 51, om hom niet te weerstaan nie. 1 Thessalonisense 5 vers 19, om hom niet te blus nie. Markus 3 29, om hom niet te laster nie. Ek kan hom bedroef. En die meeste van hierdie goed doen ek met my tong. Doen ek met my tong. Denk twee keer voor ik praat. Als ik die Heilige Geest bedroef, hij trekt terug. Ze komen weer staan. Hij gaat met mij praat. En ze komen om elkaar weer staan. Ek kom maar een punt waar God met dat oorgee my begeert is. Tot ik in de muur vast hardloop, dan kom tel hy my op en dan wijs hy my vir my die pad. Om te laster teen die Heilige Geest is verschrikkelijk. Die Heilige Geest als persoon vorm deel van die goddelijke drie eenheid. Die Heilige Geest wordt in die Bijbel in zijn verhouding tot die Vader soms die Geest van die Vader genoemd en zijn verhouding tot Jezus Christus soms die Geest van Christus genoemd, omdat het die drie eenheid is. Ook iets wat ons niet kan omvat met ons verstand niet. Hierin is opgesteld die geheimenis en die mysterie van die goddelijke drie eenheid. Wat ons niet in volle kan verstaan of begrijpen niet, maar slechts kan belei en aanbid. En daar is plek in die Bijbel waar die drie eenheid homself openbaar het. Soos toe Johannes die doper vir Jesus gedoop het, was hy die Seun van God wat daar gestap het.
Daar was een stem uit die hemel wat gesê, die is my geliefde seun, en die Heilige Geest het soos een duif neergekom en op Jesus se skouer kom sit. Drie een het homself geopenbaar. Daarom belei die Nederlandse geloofsbelijdenis artikel 11 oor die Godheid van die Heilige Geest soos volg. Ons glo en belei ook dat die Heilige Geest van ewigheid van die Vader en die Seun uitgaan, dat hy nie gemaak of geskep of gebore is nie, maar van albei slechts uitgaan, dat hy in orde die derde persoon van die drie eenheid is, dat hy van een en diezelfde wese, majesteit en heerlijkheid as die Vader en die Seun is, en dat hy inderdaad waar en ewige God is, soos die Heilige Skrif ons leer. Hulle het maar net probeer, om dit wat in die Bybel gesê word, om dit te formuleer. Nie dat hulle dit alles verstaan nie, dat ons het belei. En wanneer die Heilige Gees as persoon die volle beheer van my lewe oorneem, openbaar hy sekere persoons eienskappe, wanneer hy in iemand se lewe werk. As ons in Handelinge lees, ons lees in die evangelies, dan lees ons, die Heilige Gees het gelowiges gelei en beveel aan hulle gegee. Handelinge 13, Johannes 16. Hy het hulle geleer en onderrig. Johannes 14. Die waarheid aan hulle bekend gemaak. In hulle harte getuig dat hulle kinders van God is. As jy een vaste sekerheid het, dat jy in Jesus geloof dat jy waarlik sy kind is, en jy daai diepe vrede, waar kom het vandaan? Die Heilige Gees. En deur hulle lewe, lewens en woorde van Jesus getuig. Vir die Heilige Gees doen. En het is baie interessant, in 1 Johannes 2 vers 1 lees ons, wanneer iemand sondig, het ons Jesus Christus die regverdige, as parakleet by die Vader, wat Johannes skryf, as ons inspraak, as ons advokaat, dis die letterlijke vertaling, die Griekse woord is parakleet, en hulle parakleet skryf so, want hulle weet nie lekker om het te vertaal nie, maar dis iemand vir ons intree. So wanneer ek sondig, dan is Jesus by die Vader, as ek my sonde bely, vergewe die Vader my, want Jesus tree vir my in by die Vader, omdat hy vir my sondes gesterf het. Maar ons lees ook in Johannes 14 vers 16 en 17, dat Jesus aan sy disciples sê, baie interessant, hy gebruik dieselfde woord, hy sê, en ek sal die Vader vra, en hy sal vir julle een ander parakleet gee, sodat hy vir ewig by julle kan wees, hy is die Gees van die waarheid. Julle ken hom echter, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Jesus het gesê, dis voordeliger dat ek weggaan, want dan kom die parakleet, dan is hy by julle, en dan gaan hy julle bystaan. En as julle voor mense kom, en julle moet getuig, en julle weet nie wat om te sê nie, dan gaan hy vir julle dit, hy sal julle lei. En as jy moet sterf vir jou geloof, en jy weet nie waar die kracht vanaf kom nie, dan gaan hy vir jou die kracht gee, en hy gaan vir jou die wysheid gee. Met ander woorde, die Heilige Gees verteenwoordig die Heere Jesus wat in sy onsigbare gestalte na ons teruggekom het, om net by ons te wees nie, maar ook in ons te woon en ons by te staan, soos een advokaat in ons stryd hier op aarde. Die Griekse woord parakletos word moeilik vertaal, advokaat, trooster, voorspraak, helper, die Engels tot die woord counselor, die een wat ons by staan, hy is by my, hy is in my. Daarom is die Heilige Gees die grootste gave van die drie enige God wat die Vader beloof het aan elke kind van God. Ons kan dus nie anders as kinders van God as om met ons hele hart, met hartstog en met passie, maar met ontzag en met nederigheid te begeer en te vra dat die Heilige Gees my sal vul en beheer nie. As ek een kind van God word, wedergebore is, is die Gees daar. Hy is in my. Maar hy is nie noodwendig volkome in beheer nie. Ek kan daarvoor vra. En die Heilige Gees as gave in sy volheid, gee die Here aan sy kinders, wanneer hulle in volle oorgave aan God in geloof daarvoor bid. Ek sal een begeerte daarna hê. As die Gees in my is, dan is daar een begeerte in my hart, dat hy meer en meer in beheer van my lewe sal wees. Daar is echter baie gelowiges wat ernstig daarna soek om vervul te word met die Heilige Gees, maar wat teleurgesteld staan en moedeloos word, omdat hulle nie enige bonatuurlijke krag of spesifieke gave van die Heilige Gees in hulle lewe ervaar nie. So eintlik wat hulle soek is, hulle soek nie
die Geest van God in sy volheid in hulle lewe nie. Hulle soek 'n gawe. Hulle soek 'n gawe om te kan sê, ek het dit. Dan gaan dit nie oor God nie, dan gaan oor hulle self. Hulle soek 'n gawe, hulle soek iets wat hulle kan vat en sê, ek het dit nou. Jy kan nie God so met God omgaan nie. Hy gee sy gawes vir wie hy wil, jy moet hom soek. Hierdie teleerstelling is daaraan te wyte, dat hulle nie onderskeid maak tussen die Heilige Gees as gawe en die gawes van die Heilige Gees nie. Soos ek gesê, wanneer dit gebeur, dan soek gelowiges eerder die gawes, die werking van die Gees in hulle lewens, die vermoë om mense te genees, om wonders te doen, of in tale te brabbel. Nou, brabbeltale is nie gawe van die Gees nie. Die tale in die Bybel was fonetiese tale, wat mense verstaan het, medeparte, die Arabiere, allemaal van hulle daar ingekom, en die Jode het in tale gepraat, wat hulle nie geken het nie. En as ek in die gemeente is, en ek praat in so taal, sê Paulus, dan kan ek net in so taal praat, as iemand, sê nou maar ek praat in Chinees, dan moet iemand die Chinees kan uitle, dat die rest van die gemeente dit kan verstaan. As iemand dit kan uitle nie, moet ek het nie praat nie. En as daar een Chinees inkom, sê 1 Korintiërs 14, en ek praat in Chinees, dan sit dit teken van ongelowiges, want dan hoor hy die groot dade van God in sy taal, dis die tale waarvan die Bybel praat. Maar nou kan mense op een dwaalspoor gaan, en dan soek hulle taal, wat dit lyk waarskynlik, of dit glad in die tale is, waarvan die Bybel praat nie. Maar dit daar gelaat. Die duidelikste teken, van die teenwoordigheid en die krag van die Heilige Gees, in een geestvervulde Christen, is die vermoë om werklik heilig te leef. Die vermoë om heilig te leef. Die woordjie heilig het 'n redelike negatiewe konnotasie. As ons weet wat het behels, sal ons dit najaag. Want God is heilig. God is heilig. Levitikus, wees heilig, want ek is heilig. Petrus haal dit aan. Hy is die Heilige Gees. Wees heilig, want ek is heilig. Die Heilige Gees in jou woon, wat gaan die Heilige Gees met jou doen? Hy gaan jou heilig maak. En daar is die tekst in Levitikus wat die Here sê, ek sal julle heilig maak, deur my Gees. Daar is geen negatieve betekenis in die woord heilig nie. Dit het niks te doen met skyn heilig nie. Ons vergeet al te gou dat dit wat 'n gelowige is, dit wat sy karakter, is oneindig belangriker as baie van die dinge wat jy sê en doen. Sonder ware Christelike karakter is baie van wat jy sê en doen in die naam van die Here baie keer skynheilig. Dit moet van binne af uitkom. 'N boom wat vrug dra. Die sekerste bewys van die volheid van die Heilige Gees is nie geleen sy gawes nie. Maar in die vrug van die Heilige Gees. Die vrug van die Heilige Gees. Ek sal later waarskynlik daarby uitkom, die duivel kan al die gawes namaak, die laaste ene van hulle, tot prediking. Hy kan allemaal namaak. Die duivel kan nie die vrug namaak nie. Hy kan nie. Hy kan nie nederigheid namaak. Dit is soos plastic, jy krap het so met 'n mes af. Maar hy kan al die gawes namaak. Jesus het gesê, Matteus 24:24, in die laaste dae sal daar valse profete kom en hulle sal sulke wondertekens doen, as het moontlik was om self die uitverkorenes te mislei. Die valse profete en die Satan kan ongelooflike wonderwerke doen. Maar die vrug kan hy nie namaak nie. Daarom skryf Johannes in sy eerste brief, wie beweer dat hy in Jesus bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. Nou ons weet, dit is nie moontlik nie. Maar dit is iets waarna ek kan jaag, dit is iets waarna ek kan groei. Al hoe meer, as ek nou hier is, en oor 'n jaar is ek nog steeds hier, en oor 'n jaar is ek nog steeds hier, dan moet ek begin vra of ek 'n Christen is. Maar as ek nou hier is, volgende jaar is ek daar, dan is ek daar, dan is ek daar, dan groei ek, om meer en meer soos hy te word. Nou, hoe het Jesus geleef? Hy het die eerste gebod, volmaak onderhou. Die Heer Jesus het sy Vader lief gehad met sy hele hart, met sy hele siel en met al sy krag en sy naaste soos hy self elke millisekonde van sy lewe. Ek kon dit nog in my hele lewe nie vir een millisekonde reg kry nie.
maar kan groei daarna. En wanneer die Gees in my kom, en hy maak my heilig, dan maak hy my meer soos Jesus. Die Heilige Gees maak vir Jesus sigbaar in my lewe, in jou lewe elke dag. Dit is die ware heiligmaking. En dis die hooftaak van die Heilige Gees, om jou te verander, om meer soos Christus te word. En dit impliseer ook heiligheid. Die vrug van die Gees is niks anders as die karaktereienskappe van die Here Jesus nie. Dis die vrug van die Gees. Maar as ons dit nou alles gesê het, beteken dit nie dat die gawes van die Heilige Gees nie belangrik is nie. Ek het nou die klem so laat val op hoe belangrik dit is, dat ons die God, die Heilige Gees as Godse gawe moet najag en soek. Die gawes van die Heilige Gees is nie onbelangrik nie, want dit is sy gawes. Maar dit is belangrik. Maar ons moet besef, die Heilige Gees gee sy gawes aan gelowiges om mekaar en die Here in die koninkryk daarmee te dien en te bedien. Dit is nooit vir myself nie. As die Here vir my gawe gee, dit is nooit vir myself nie. Dit is altyd om ander mense te bedien. Die Here vir my die gawe van prediking gee, ek preek tog vir myself nie. Ek preek vir ander mense. As die Here vir jou die gawe van gasvryheid gee, is jy gasvry teenoor jouself? Nee, jy is gasvry teenoor jou naaste. Alle gawes is daar om mekaar te dien en te bedien. Maar ons fokus moet op die gewer val en nie op die gawes nie. En wat die gawes betref, net enkele beginsels. En die eerste beginsel is dat die Heilige Gees gee sy gawes aan wie hy wil. Hy is soewerein, hy is God. Hy laat hom nie voorskryf nie. Hy kies wie hy wil en hy gee wie hy wil. In soewereiniteit gee hy sy gawes aan verskillende gelowiges soos hy wil. Hy is volkome vrymagtig in die uitdeel daarvan. Ek kan daarvoor vra. Ek kan dit soek en begeer. Hy kan dit gee. Maar ek kan nog steeds besluit of hy dit nie wil doen of nie wil doen nie. Die tweede beginsel is, die Heilige Gees gee aan elke gelowige gawe of gawes vir sy dienswerk in die kerk. En baie keer as jy begin om vir die Here te werk en jy begin goed te doen, dan gee hy vir jou gawes. As die Here iemand roep om 'n sekere werk of 'n taak te doen, rus hy hom ook toe en gee vir hom die gawe om dit te kan doen. En as hy jou roep, dan sê Here, ek kan nie. Dan sê die Here, moenie worry nie. Ek kan. Jy hoef nie te kan nie. Ek kan. En as jy gaan, rus hy jou toe. En alle gelowiges ontvang nie dieselfde gawes nie. Dis hoekom dit so eintlik as te ware 'n vloek is, as ek kom en sê, jy moet hierdie gawe hê. As jy nie hierdie gawe het nie, as jy nie 'n Christen nie, of as jy nie gees vervuld nie, dis van die duiwel. Want dit haal ons oë af van die Heilige Gees, na dit wat hy vir ons gee. Ons ontvang nie almal dieselfde gawes nie. Gaan lees weer 1 Korintiërs 12, Paulus sê dit duidelik daar. En miskien die belangrikste oor die gawes, die Heilige Gees gee die gawes wat ons nodig het, vir ons taak. Hy kan jou 'n gawe gee vir 'n bepaalde tyd vir iets wat jy moet doen, en as dit klaar gedoen is, dan het jy dit nie meer nie. Ja, dit is nie joune nie. Hy gee vir jou 'n gawe om te dien en te bedien. 'N geesvervulde Christen wat bruikbaar en beskikbaar is, sal ervaar dat God hom die gawes gee wat hy nodig het om die taak in die koninkryk te doen waarvoor God hom geroep het. Want hy rus ons toe om die werk te doen. En as ons niks doen nie, dan gaan hy ook nie vir ons gawes gee nie. Want ons doen niks. Dis moet ons nooit ons fokus skuif van die gewer na die gawes nie. Maar dan gaan dit oor onsself. En daarom moet ons die volheid van die Heilige Gees, as die grootste gawe van God, moet ons soek en najaag. En moet nie dat iemand vir jou sê, jy is wedergebore, jy het die Gees van God ontvang nie. Dit is die absolute waarheid. En glo dit met my hele hart. Elke gelowige het die Gees van God. Maar omdat jy wedergebore is en jy die Gees van God het, beteken nie dat die Gees in sy volheid jou lewe vul en beheer nie. Gaan lees 1 Korintiërs 3. Daar praat Paulus van Christene wat soos babietjies is en Christene wat volwasse is. En die verskil lê daarin in die mate wat die Heilige Gees hulle lewens vul en beheer. En ons moet dit soek, en ons kan daarvoor bid.
Wat vra ons eindelijk, als ons vra dat die Heere ons meer zal vul met sy geest, ons het gestraan die tekst gelees, Efesiërs 4, waar Paulus sê, word vervul met die geest. Hoe kan ek met die geest ontvanger en hoe vervul word met die geest? Ek het dan nou die geest. Die geest moet meer en meer beheer oor van my leven. En als ik vraag dat God zijn geest aan mij gee, dan vraag ik eindelijk meer van God zelf. Ons het ook gekyk in die belofte in Lukas, waar die Heere gesê het, as jylle wat sleg is, dan weet om vir jylle kinders goeie dinge te gee. Hoeveel te meer zal die Vader die Heilige Geest gee vir die wat vraag? My gebed is dat jy een honger en een dorst sal hê na die volheid van God, Godse geest in jy leven. Want net die Heere kan jy versadig wanneer hy jy vul met die volheid van sy geest. En hoe meer ik leef onder beheer van die Heere sy geest, hoe meer zal ik een honger en een dorst hê na God. Als ik koud en onverskillig staan teenoor God, dan moet ik weten ik is op gevaarlijke terrein. Dan moet ik al klaar die geest van die Heere bedroef. Bid. Ek sê altijd, vir my kinders is daar een paar goed wat ek gebid het, maar een van die goed wat ek altijd vir my kinders gebid het, is dat die Heere deur sy geest een honger en een dorst in hulle harte sal sit na hom. Ek kan nie die honger en dorst na God in hulle harte sit nie, maar hy kan deur sy geest dit daar sit. En as hy dit daar sit, dan sal hulle vanself na God begin soek en na God begin vraag. Ek sluit met een gebed van David in Psalm 63, en mag dit ook die gebed van je hart wees, en is soeke na een groter volheid van God sy geest in je leven. Aangrypende gebed. David bid, hy sê, God, jy is my God, na jy soek ek, my siel dors na jy, my lichaam smag na jy, in een droe, uitgeputte land sonder water. So het ek uitgesien na jy in die heiligdom, om jy kracht en glorieryke teenwoordigheid te ervaar. My siel dors na God. Mag jy daardie dors na God en Godse geest en na sy teenwoordigheid in jy leven ervaar. Amen. Ons gee geleentheid vir eers vir stil gebed en kom ons bid. Kom ons bid vir onsself, ons bid vir ons familie, bid vir ons kinders, bid vir die gemeente, dat die Heere deur sy geest in ons harte, een honger en een dorst, na hom sal sit, na homself. Maar dit gaan vir ons oor so baie goed, baie keer in die kerk, behalwe oor God. Kom ons bid, dat die Heere ons harte sal aanraak, dat ons een honger en een dorst, na hom sal hê. Ek gee geleentheid vir stil gebed.